Dit is so lekker om saam te wees in 'n klein groep formaat. En hierdie week se tema is eintlik iets wat ons almal elke dag nodig het. Absoluut. Hierdie week se gesprek is eintlik baie eenvoudig. Medelee of compassion bly nie net 'n gevoel nie, dit beweeg. Ja, so dis nie net ek voel jammer nie. Dis ek beweeg nader. Ek raak betrokke. Presies. Ons begin by 2 Korintiërs 1 vers 3 tot 4. Paulus noem God die Vader van barmhartigheid en die God van julle vertroosting. En dan sê hy iets belangrik. God troos ons sodat ons ander kan troos. Ek hou van daai sodat. Dit beteken my eie troos is nooit net 'n eindpunt nie. Dit word iets wat ek kan uitdeel. Iets wat in my invloei en dan deur my vloei na ander toe. Met ander woorde, die troos wat jy ontvang van God af, is nie net vir jou nie. Dit word 'n geskenk wat deur jou kan vloei. So medelee is nie net ek voel sleg vir jou nie. Dit is ek is aangeraak deur 'n God wat my liefhet en daarom beweeg ek uit en ek word sy medelee of compassion vir ander. Om hierdie mooi te verstaan, kan ons kyk na twee teenoorstaande terme: bekommernis en compassion. Dit klink baie naby aan mekaar, maar as ons mooi kyk, sien ons 'n reuse verskil tussen die twee. Ek dink baie van ons leef meeste van ons week in bekommernis vir ander. Ons sien die nood, maar ons voel oorweldig deur die gewig daarvan. Ons vra die vraag soos hoe kan ek iets doen aan dit? Dit is so waar. In Markus 6 vers 34 sien Jesus die skare en die Bybel sê hy het hulle innig jammer gekry. Die Griekse woord soos wat ons gesê het is splagnitzomai. Letterlik, dit beteken sy ingewande het gedraai en sy hart het gebreek vir hulle. Maar as jy die storie ken, sien jy hoe die disippels reageer. Hulle raak bekommerd. Die 12 begin dadelik die somme maak. Hoeveel kos dit? Hoeveel brood het ons nodig? Hoe gaan ons hierdie regkry? Hulle kyk na die tekort en vra, het ons genoeg? En dit is so menslik, so te verstaan, hè, want bekommernis probeer beheer wat heeltemal te groot voel. Bekommernis sien die nood, maar hou afstand. Dit bly by analise, dit tel die brode, maar compassion sien mense, nie net die probleem nie. Dit vra wat doen God hier en hoe kan ek saam met hom beweeg? So medelee neem nie die tekort ligtelik op nie, maar dit word ook nie daardeur geïntimideer nie. Dit is belangrik om te verstaan dat Jesus nie onbewus is van die behoefte nie. Hy is net nie vasgevang deur 'n mentaliteit van skaarsheid nie. Dis amper asof Jesus sê, wat het ons wel? Kom ons begin daar. En dit is waar ons 'n baie belangrike sin kan onthou. Die wonderwerk wag nie vir 'n perfekte voorbereiding nie. Dit wag vir 'n bereidwillige deelnemer. Dit beteken dus dat ek nie hoef eers reg te voel of al die antwoorde te hê voordat ek kan help nie. Dit beteken ek kan begin met wat ek het. Compassion hardloop. Dit luister en dit bly. En partykeer is dit nie die groot dinge nie. Dis net om op te daag, om te luister of om naby te bly met iemand. En nou bring Paulus dit huis toe. In Efesiërs 1 vers 22 tot 23 sê hy, die kerk is Christus se liggaam. Die manier waarop Jesus vandag sy teenwoordigheid in die wêreld bekend maak. Jy is sy hande, jy is sy voete, jy is die teenwoordigheid van God. Jy is God se adres op aarde. En dis 'n groot gedagte. Maar dit maak dit ook baie prakties. Met ander woorde, wie staan voor my vandag wat Jesus se teenwoordigheid nodig het? Daarom praat ons nie net oor om mense te help nie. Ons praat eerder oor herstel. Koninkryk Compassion wil nie net mense laat oorleef nie. Dit wil mense help om weer meerderwaardigheid, identiteit en 'n lewensdoel te ontdek. Ja. Nie 'n afhanklikheid nie, maar eerder 'n herstel. So hier is 'n praktiese oomblik as jy dink aan iemand se nood of selfs aan jou eie. Vra jouself, is ek bekommerd of is my hart besig om sensitief te raak vir hierdie situasie? En as ek net bekommerd is, is dit nie 'n skuldgevoel oomblik nie. Inteendeel, dis net 'n uitnodiging om te vra, Here, beweeg my hart weer en maak dit sag. Bekommernis vra, Het ek genoeg? En medelee of compassion vra, wat het ek in my hand en wie kan ek daarmee dien? En soms is dit iets klein, 'n gesprek, 'n boodskap, 'n ete, 'n rit, 'n gebed of 'n uitnodiging na jou huis. Ja, die vraag is nie, kan ek alles fix nie? Inteendeel, die vraag is, wat is my volgende klein stap van liefde? Compassion is dikwels nie indrukwekkend nie, maar dit is getrou. En dit vorm jou ook. Elke keer wat jy beweeg, verstaan jy meer van wie jy is in Christus. Ons wil jou kans gee om deur die volgende vrae te werk in jou groep. Maak seker almal kry 'n kans om hulle gedagtes te deel. Die eerste vraag is dan, waar fokus jy meer op? Bekommernis of compassion? Wat sou dit beteken om een klein stap nader te beweeg aan iets te doen aan die situasie? Die tweede vraag is, wat het ek in my hand hierdie week wat God kan gebruik om iemand te troos en te herstel? Dit kan tyd, aandag, vaardigheid, geld, gasvryheid en enigiets anders wees. Jy is welkom om dan van hier af die gesprek self te voer.